Pretoria, Kameelfontein. Hier is mense wat die stikkend van ons stad herstel. Deur 'n koshuis. Na skool. Drie etes en 'n kosplek. Aan kinders beskikbaar te stel. Hulle is Dynamic Women for Children. Elke jaar samel hulle fondse in deur Kaap toe te stap en was al gaste op die televisieprogram Die Groot Ontbyt. Wappadrand is al 'n geruime tyd betrokke by verskeie uitreikprojekte. Kersgeskenke uitdeel, toiletware en mama sakke. Vanjaar se Geesfees vind plaas op 26 November. Ons wil graag aan elk van die 75 kinders van Kameelfontein 'n stel klere en aan elke gesin 'n skoenboks vol bederfies gee. Sit nou al R200 in 'n koevert en gooi dit in die liefdegawe sakkie. Merk dit asseblief Geesfees. Jy kan ook 'n gemerkte koevert in die portaal neem. Draai dan 'n skoenboks gevul met allerhande kersies bederfies toe en bring dit kerk toe op 26 November. Plaas dit op die groot G in die portaal.